geloof daar is. Omdat Jesus my lief het, kan ek altyd my best doen. Wees gouwe sjaan, wees vrein, wees opraag en vriendelik, wees beleefd en oplettend, wees behulpzaam en opgewek, wees bedaalzaam, wees eerbiedig. Wees altyd op hierdie lys, dis ons voorslag, jy weet. Wees altyd op hierdie lys, dis ons voorslag, jy weet. Ons is die voorslagies, vir huis en school en kerk, ons is die voorslagies. En ons leer elke dag, wees vriendelik en opraag, wees soos Jesus en jou vraag, ons is die voorslagies. Ons sluit asseblief die oor, ons Vader wat in die hemel is, Here. Dank u voor die boodskap wat u gaan wees, Heere. Heere, en help ons ook om ons oor op u gericht hou. En ook seën hierdie voorslag die week van gebed. Maar in Jesus naam alleen. Amen. Julle is geen sonde. Sonde. Ja, ja. Jy. Ek. Lieve. Julle is. Af hier sê. Jy. Vers 13, sê, daarom, neem die, volle, wapenrusting van God op, zodat julle weerstand kan bied in die dag onna jou, nadat julle alles dan het stande lei dokters daarvoor ne kleene en hulle self beskerm teen dikters en kinge het u aan die coronavirus, dat is baie kreinkie, kan nie nasing vir met dier, dat ek gehoord met koeskoop, is een plankie van die virus. Die is die virus. As mens virus klein raak mens baie siek. Mens klein koos koos van moe kase mense doodgaan van die virus. Die virus het in China begin en gesplei lag oor die wereld. Dokters en mense wat in contact kom met mense wat die virus het lachte, skillende, kleine draag, type dat ek die aan het. Het draag een jas, masker, lille, handschoene. Je keer dat hulle die virus klein nie. Vanoggend ek vir julle sê, die virus is so sonde. Ja, sonde. Ja, ja.
gevaarlike van die virus. Die Bybel sê, honde is dood. Amma, vandag, hier, goeie nuus, Jesus, gesterf vir ons amma. Aan die kruis, ons, Jesus liefhet, jammer is, ons net. Jesus, ons gewe, alles weg. Om wolke kom van ons, van met ons, jemel toegang, oude. Ons het nie in ons, nie, maar Jesus, buiten, nie in ons. Oef, geleed word. Die dood. Die in Jesus draai. Alles. Met jylle.